Baie dankie dat julle almal hier is. Om 'n geleentheid soos hierdie saam met Megan te kan vier. Seker die moeilikste ding vir 'n pa is hy moet terugdink 21 jaar terug. Sy dogter gebore is. Ja. Megan, al wat ek vir jou kan sê is my gebed is dat die liewe Vader jou net sal toevou met sy liefde. Die guns sal klaar op jou, my kind. Van hier af vorentoe. Ek weet jy sal groot stories skryf. En ek weet dit gaan 'n storie wees wat almal na sal opkyk. My kind, baie dankie vir dit wat jy is. Vir die kind wat jy uitgedraai het. Baie lief vir jou. En ek hoop jy het 'n baie lekker 21ste, hoor. Cheers julle. Ek o, werd dit. Ek wou sê, ek het nie gedink. Ja, nee, ek gaan nie huil nie, Megan. Ek gaan probeer nie. Ek is nie so formeel soos om Loukie nie. Megankie, Tjoenkie, ons lig. Jy, nee, ek gaan nie. Jy is ons parel. Jy weet dit. En ja, 21 jaar terug was dit seker die beste oomblik van my lewe, van ons lewe. En dit is vir my special dat jy sulke vriende en vriendinne saam met jou kan hê vandag nog. Julle is almal awesome. Dankie vir dit vir wie en wat jy is. Jy bring regtig lig oral waar jy beweeg. Jy is soos 'n gommetjie. Sit almal net aan mekaar die hele tyd. En dit is regtig 'n baie special eienskap. So dankie vir jou en dankie vir almal wat hier is. Cheers. Cheers my pop. Ja, sê. Megan. Cheers, eerste. Meg, ons is al deur dik en dun saam, maar as dit nie vir die dik was nie. Ja. As dit nie vir die dik was nie, was ons vriendskap nie so beautiful soos hy vandag is nie. Megan van 2 hase groot maak tot hulle 29 is en tonnels in die vloer grou en fietsry en cheese 2 minute noodles eet en vingerbord speel tot waar ons vandag is. Megan, ek dink regtig nie daar's 'n beter vriendin, 'n beter meisie, 'n beter dogter of sussie nie. Ons is so lief vir jou. Cheers op Megan. Cheers. Ek gaan nie huil nie. Oké, okay, so ek gaan nou 'n storie vertel. Ek dink meeste nee. Nee, dis net ons soos Suid-Afrikaans. Okay, so ek dink meeste of sommiges weet, sommiges nie. Ek en Megan het eintlik nogal stout begin, jy weet. Lekker. Ons eintlik was ek en Megan in 'n verhouding. Dit was baie fun. Soos ek vat 'n voorbeeld, ons pouse dan druk Franco jou en Nicoline my. Dan smaak ek en sy vir mekaar. Jy weet. So ja, baby, ons kom nou al. Ek onthou die eerste dag toe ek vir jou daai briefie stuur in Afrikaans. En jy weet van daardie het my lewe verander en ek is regtig dankbaar vir jou. Jy is regtig een van die beste meisies waarvoor ek ooit kon vra. En ja, en dit is skerp. Ek dink nou net daaraan toe ons so
net reg pak en al, soos almal soek, jy weet, die een. Almal soek, niemand wil alleen doodgaan nie, jy weet, jy soek jou vriende, jou familie, maar jy is rarig soos een, jy weet, een bonus. Soos, het is scary om te denk, ek is nog, ek is jonger as sy, fucking los dit net al. Maar, het is scary om te denk hoe ek, actually, my trouwvrouw moet het op die ouderdom van 18. En baby, ek kan nie denk aan al die tye wat ek en jou saam gehad het en, come on, dit was net great. En baby, ek is rarig, ongelooflik lief vir jou en ek hoop jy het hier die hele week, ja, jy het baie lang verjaar, maar jy verdien het, baie geniet op Megan. Sure, Megan! Kan er bij zijn. Jokes. Kat, kat, kat. Oké, ik weet niet raarig wat om te zeggen. Die man, ze is altijd raarig geworden. Niemand heeft voor me bijgekomen. Nee, raarig, jullie, boy, dankie. Ik zeg even jokes, dus dit was mijn raarige bekommernis. Hier is niet baie mense vir 21ste nie, maar die mense wat actually, daar was een paar mense wat nie kon gekom het nie, vir redes en is fijn. Maar die wie is, ek meen ons was, ek dink ons was laas op, joh, jy het gesê april laas, was ons allemaal saam gewees, net ons vrienden. Dit is my great om julle hier te hê, soos rarig, dankie Christian, dankie dat jy uit jou pad uitgaan om hier so te kan slaap. Ek waardeer het rarig, ek weet jy leer hard. Weer is je eerste prioriteit. Maar dankie vir dit. En dankie dat jy al net die moeite doen. Ek weer is nie naby nie. So dankie dat jy al net die uitraai. Het gaan rarig baie lekker wees. Dankie vir elke ene wat hier so is. Rarig pas. Julle wat van Potje afkom, Anton. Jy was van die Kaap afkom. Ek waardeel julle rarig baie. Ek het vir Joe gesê. Ek sal het glo dat Anton kom as ek kom sien. Want ek weet dat nie so lekker nie. Maar rarig dankie Anton, dit is ver, dit is moe ver om te kom vir 21ste. Kom ons drink! Thank you.
Megan, Carol en John.